So ons het vanmorgen geopen, die Erkbus congres geopen, met twee uitstekende sprekers. En eindelijk, wat een mens, als je dit condens naar wat hulle gesê het, die eerste een het die koue feite van die reservebank, Dr. Velks gesê, waar ons is in die moeilijkheid. Ons is eindelijk in meer moeilijkheid as wat ons dink. Ons is heeltemal hier op die einde. En dan het hy die bietjie positiviteit op die einde gelaat, wat hy gesê het, maar ons is resilient, ons moet eintlik nog slechter met ons gaan as wat die ekonomiese indicators wys. Toe het ons daarna vir professor Zhu gehad, wat ons ambassadeur is by die WTO, die Trade Union, Trade Organization, wat sê wat 'n geweldige belangstelling daar nog vir Suid-Afrikaanse produk is. Vir my gaan dit daaroor, en dat ten spuite van alles Suid-Afrikaners twee goed het. Die een is hoop, en hoop is 'n ongelooflike kragtige ding. En die hoop kom van twee goed af, ek dink is ons genetiese samenstelling. Ons sit 'n diverse genetiese samenstelling, die Suid-Afrikaanse nasie. Dis die een ding. Die tweede ding is gaan oor die omgevingsblootstelling. Ons word die heel tyd gechallenged. En dit maak dat ons geweldig resilient is. So hoop, maar hoop kan nooit alleen bestaan nie. Dit moet omskakel in aksie. Jy moet iets met die hoop doen. En dan aksie neem op grond van dit wat jy sien. En Suid-Afrikaners is buitengewoon goed daarmee. So ten spuite van alles wat sê dit moet met ons slechter gaan, gaan dit eintlik met ons beter. En dit is wie ons is.